Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Woensdagoggend. En ja, ons gaan voort met Jesaja 37. Nou vanaf vers 22. Dit is die woord wat die Here oor hom spreek. Nou dit gaan nou oor Assirië. Onthou nou, daar het hierdie boodskap gekom. Hiskia het gebid, hulle is terug, gesê Hiskia moet nou nie dink hier is iets snaaks aan die gang nie. Ons gaan terugkom en julle kom vernietig. En wat doen Hiskia? Hy gaan na die Here toe. Hy vra, Here, asseblief draai U oor na ons toe. En dan die wonderlike ding dat die gister se vers wat die Here vir Hiskia sê, Hiskia, ek het gehoor. Hiskia, ek het my oor na jou toe gedraai. En hier kom nou die woord van die Here oor Assirië. Dit is die woord wat die Here oor hom spreek. Sy verag jou, dryf die spot met jou, die maagd, die dogter van Sion. Julle, dis nou natuurlik 'n mooi poëtiese verwysing na Jerusalem. So die stad wat nou in vrees was en wat omsingel was deur Assirië, dryf nou eintlik die spot met Assirië, né? Agter jou rug skud sy haar kop, die dogter van Jerusalem. Wie het jy uitgetart en belaster? Teen wie het jy jou stem verhef? Jy het uit die hoogte neergesien op die Heilige van Israel. Deur jou dienaars het jy die Heer uitgetart. Jy het gesê, met die menigte van my strydwaans het ek die hoogste berge bestyg, die uithoeke van die Libanon. Ek het sy hoogste seders afgekap, die keer van sy sipresse. Ek het sy verste hoogtes binnengedring, sy digste struikgewasse. Ek is die een wat gegrawe en water gedrink het. Met die holte van my voet het ek al die strome van Egipte droog gelê. Hoor nou wat antwoord. Dit is wat die koning van Assirië gesê het. En hoor nou wat antwoord die Here hom. Het jy dit nie gehoor nie? In die verre verlede het ek juis dit voorberei. In die voortyd het ek dit beplan. Nou laat ek dit aanbreek, dat jy versterkte stede puinhope maak. Hulle inwoners was magteloos. Hulle was verskrik en beskaamd. Hulle was veldplante en groen spriete, gras op dakke en terrasse, voordat dit kon saad maak. Waar jy woon, jou kom en jou gaan, ken ek. Ook jou getier teen my. Omdat jy so teen my getier het, jou astrantheid my ore bereik het, sit ek my haak deur jou neus en my stang in jou mond. Ek laat jou terugkeer met die pad waarmee jy gekom het. Vriende, ja, dis die boodskap vir hierdie magtige koning van Assirië wat in sy, ek hou van hierdie woord wat die Bybel hier gebruik, né? Sy astrantheid, dink hy kan maak wat hy wil. En dan kom hierdie woord van die Here, waar jy woon, jou kom en jou gaan, ken ek. Die Here het al die tyd alles gesien. Die Here het al die tyd alles geweet. En nou tree hy op. Kom ek en jy bid saam. Here almagtige God. Ja, wanneer ons hierdie teks lees, dan besef ons, maar ook in ons land, weet U wat gaan aan. U sien ook wat hier gebeur. En Here, ons kom bid dat U ook hier sal ingryp. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en ook 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.